Heere het die omvang van die boosheid van die mensdom op aarde raak gezien. Hij het opgemerkt dat hulle gedagtes gedurig sleg was. Genesis 6 vers 5, Nuwe Lewende Vertaling. Die werkwoord gezien, Genesis 6 vers 5, voer die leser terug naar die skepping en elke keer wat God iets niets bijgevoegd het. Wat die Heere nou sien, is echter alles behalve tof of oftewel goed. Dit is ra, dit wil sê boos, Genesis 6 vers 5. Dit blyk dat God spyt was dat hy die aarde geskep het. Een aarde wat nou die ene ra, Genesis 6 vers 5, was. Toch bespeer een mens ook elemente van die verlossingsplan in Godse spyt. Die Hebreeuwse woord vir jammer, diep, gegrief, spyt, berouw, is nakam en word weerspeel in Noach's naam, Noach, wat vertroosting beteken, Genesis 5 vers 29. Die Heere's reaksie op hierdie boosheid het dus twee kante. Dit bevat die dreigement dat hy reg en geregtigheid sal laat geskied, wat partijse ondergang beteken, en toch ook die belofte van vertroosting en genade, wat weer verlossing vir andere meer bring. Hierdie tweesydigheid van Godse beslissings het ons reeds in die verhale van Kain en Abel of Seth gehoor en word herhaal in die contrast tussen die twee nageslagte, die van Seth, die seuns van God, teenoor Kain, die seuns van die mens. Hier in Genesis 6 gee die Here weer 'n tweesydige beslissing waar hy onderskeid tussen Noach en die rest van die mensdom tref. Bestudeer hierdie weekse les as voorbereiding vir Sabbat, 23 April.